Jy luister na Theresa Kotse op Nuuspot. Pot. Hallo almal. So my gas vandag is die formidabele fietsryer Jolandi de Villiers. Sy is geen onbekende in fietsrynkringe nie. En ja, ek is baie bevoorreg dat sy hier kan wees vandag, want sy het omtrent pas eers van haar fiets afgeklim na baie groot ren. So, hallo Jolandi. Hey, hallo Theresa, lekker om hier te wees. Hoe gaan dit met jou? Man, ek is so 'n bietjie moeg na die naweek. En ja, ek is terug by die werk, maar ja, ek is so half nog aan die slaap, maar ja, nee, ek is alright. Wel, baie geluk. Ons gaan later, so 'n bietjie later gesels oor jou groot prestasie van die afgelope ruk. Maar ek dink ons moet sommer net wegspring vir die mense wat jou nie ken nie, niks van jou weet nie. Vertel ons net so 'n bietjie van jouself. Dis reg so man, ek is maar gebore en groot geword hier in Oudtshoorn. So ja, die groot vol paradys, die hoofstad van al die volstruise. En ja, ek het die skool gegaan en na matriek is ek, het ek bietjie polisie toe gegaan en daarna het ek besluit, ag, ek gaan maar eerder in die familiebesigheid teruggaan. My pa het so 40 jaar terug 'n kwekery begin. Die kwekery is naby Swans kwekery en ja, ek het toe 3 jaar na skool is ek soontoe en tot op hede is ons daarso. Ek en my man werk al 2 dae, my boetie is daar, so dis 'n hele familiebesigheid. Toe vroeg het ons kinders gehad, ek het 3 pragtige girls, 3 meisiekinders en ja, so dit is maar waar ek is. En nou wil ek weet van die fietsry. Hoe het dit begin? Het jy nog altyd fiets gery? En of het jy net enig op jou fiets geklim en agtergekom oof, ek's vrek vanaand en ek wen almal. Ai, ek wens dit was so maklik. Nee. Weet jy man, ek het is maar altyd nog lief vir sport gewees, so op skool maar altyd die netbal en die atletiek ding gedoen. En ja, na my 3 kinders, jy's ek was groot. Ek was na my baba Monique was ek 105 kg en toe het ek besluit, "Sjoe, ek sal nou iets moet doen om gewig te verloor." Ja. Toe het ek nou maar net eers begin stap toe, so 'n bietjie die gewig af te kry. En toe het ek begin spin en dit is waar die fietsry gogga eintlik gebyt het. En toe een van die vriendinne saam met wie ek gespin het, Monica Haasbroek, hulle het daai jare die eerste keer die 7 week spoort reis aangebied. En toe het ek nog, jees, ek het 'n foto van dit, dit is eintlik klassiek om dit te sien. Daai ou, die gewone goedkoop helmets en my JT toppie met net gewone tekkies op, het ek die 7 week spoort gaan ry. En ek dink ek was 5de of so gekom van die meisies en ek het net vir my man gesê, hierdie ek like dit en ek dink ek kan hulle gatte skop. So ja, dis waar dit begin het. Maar hoe oud was jy toe gewees? Ek was toe 32. Ja, yes. So jy is nou daai spreekwoordelike late bloomer, soos wat hulle sê, né? Maar ja, nee, man, maar die intussen ek weet jy het al groot titels waar mense maar net hulle hande saamslaan, het jy al ingepalm. Vertel ons net so 'n bietjie daarvan vir mense wat nou nie weet. En as jy nou ek weet daar's te veel om op te noem, dit sou 'n oggend besig hou. Maar as jy vir mense moet sê, op watter is jy die trotste? As jy so tussen jou medaljes kyk en jy gaan sê deur hulle en jy kan sê, maar hierdie klompie is ek heel trotste op. Wat sal dit wees? Man, kyk, ek die Cape Pioneer Trek reis, dis mos maar 'n plaaslike een hier by ons en dit is traversal half heeltemal hier om ons area. Daai is vir my altyd spesiaal en ek doen dit altyd saam met Charlie McFall, dis my... Dis maar my pater saam met wie ek altyd ry. So dis vir my baie spesiaal. Maar die heel belangrikste een vir my is die Attaquas wat ek in 2019 gewen het. Dit was vir my ongelooflik en ek dink ek sal hom altyd as my top ene beskou. Ek was 46 en ek het daai jaar ek het net dat Mad Max en Altus Landhaus aan boord gekom het dat hulle my borg en toe wen ek die Attaquas daai jaar op 46. So dit was fantasties. Ja, en ek moet sê, vir die wat nou nie weet nie, die Attaquas is 'n groter.
En hy staan nie verniet bekend as een van die heel moeilikste een dag marathons in die land nie. Ek dink dit is sekerlik die moeilikste een, want hy laat jou brul, né? So om Ja, hy is moeilik. Yes. En wat hom ook moeilik maak is hy is in die begin van die jaar, so dis amper vir almal so halwe indikator hoe waar jy is in jou training. So ja, hy's hard, hy's prekker. Ja, en dit mense kry nie sommer net die titel van wenner vir daai een nie. Jolande, maar ek weet in 2019 het jy baie slegte val gehad. En ja, dit is een van daai gebeure in mense loopbaan wat jy waar jy kom en jy dink, okay, maar hier is die einde, nou is dit verby vir my. En so vertel ons net so 'n bietjie daarvan, wat het gebeur, waar was jy? En ja, wat het een beetje achtergrond te gee, so ek nou net gesê, die Attaquas daai jaar was nou my hoogtepunt, want ek was in top shape, dit het goed gegaan, en hierdie was nou so half, jy weet, ek het die hele klompie goed gewen, maart gewen, april gewen, toe einde april het ons die trek to Thebes gedoen, ek en Neil Inger, dit was op daai stadium my partner gewees, en hy het oor see geëmigreer, ons sou daai reis klaar gedoen, en dan sou hy nou weggegaan, en dan, dit was nou so half ons afskeid reis gewees, en man, ons het, dit was so lekker, dit is fantastiese event, dag 1 goed gegaan, dag 2 en dag 3, by omtrent, ek denk het was van die laaste waterpunte, het ons so in 'n tunnel ingegaan, en wat ons nie besef het nie, dit was 'n doodloop, en hy het so half afdraande na die tunnel toe, en dan sit het dead end, dis absolute dood, daar is nie die pad stop, en Neil het dit te laat besef, en hy het hard gebreek, ek was op sy agterom gewees, en ek het probeer keer, maar die fiets het gegly, en ja, my tibia het teen daai barrier vasgehaak, ag jy, ek het onmiddellik geweet, as groot fout, want die ding het so gebloei, ek was eers bietjie bewusteloos gewees, maar as jy weet, as jy wakker word, jy sien net hoe pompie bloed, en ja, ek het geweer as groot fout. So, ja, dit was regtig waar een van daai, dit was 'n life-changing oomblik gewees. En ek is, ja, ons, dit is toe buite Steinsburg op 'n plaas, ja, buite in die veld gewees, en die ambulans het my toegevat, ons moes toe besluit of ons PE toe moet gaan, of in ander naaste groot dorp was, Queenstown. En genadiglik het ons op Queenstown besluit, en daar het ek toe in die hande gekom van een van die, ek dink is die laaste beste ortopede, wat noem jy dit, ortopediese chirurg, Dr. Naidu, en ja, daar het my pad met hom begin. Creative Equipment het al in 1979 begin handeldryf, en doen tot vandag die invoere en verspreiding van 'n wye reeks kragprodukte en brandstof aangedrewe tuingereedskap. Met hulle Talent Tools reeks gaan alles oor die voorraad en die vervaardiging van die sterkste gereedskap vir die moeilikste take. Ons doel is om 'n wye reeks uitsonderlike produkte teen bekostigbare pryse te verskaf, reg oor Suider-Afrika, en die beste te bied in unieke rugsteuningsdiens en algehele toewyding aan ons kliënte. Kyk uit vir die Talon naamborde. Talent weet dat jy in jou werk net die beste verwag, en daarom word hulle reeks produkte noukeurig gekies vir kwaliteit en werksverrigting. Hulle het voorraadkundiges in alle groot sentrums vir jou gemak, en die aanlynwinkel sal verseker dat jy die regte hulpmiddel vir jou werk vind. Creative Equipment, Pike produkte, professionele diens en langtermynverhoudings vir onderdele en naverkope diens. Jy luister na Theresa Kutsie op Nuuspot. Maar wat was Dr. Naidu se eerste prognose gewees? Was hy eerlik met jou gewees? Het hy gesê, hoor hierdie lyk sleg? Ja, nee, dit het baie sleg gelyk. Ons het, toe ek die Sondag daar gekom, die ongeluk het die Sondag gebeur, toe hy net eers, ek was aanvanklik net in die ongevalle, en hulle het alles skoon gemaak, want die been, die tibia was vir, dit was verbrokkel in duisende stukkies omtrent. Hy het my toe gediagnoseer met verskeie oop tibia plateau frakture. So ja, hy het nou basies net oopgemaak, skoongemaak, weer toegemaak, en toe is ek op antibiotika, en daai woensdag toe het hulle nou begin
om, jy weet, as die volgende groot operasie gewees. Hy het van die begin af gesê, jy weet, die prognose lyk nie goed nie. Hy gaan sy best probeer, maar daar is 'n kans dat ek die been kan verloor, dat hy die been moet amputeer, maar hy gaan alles in sy vermoë doen om hom te red. So ja, dit is verskriklike nuus gewees. Maar ja, hy is regtig ware ongelooflike dokter en hy het nie net fisies na my gekyk nie, maar hy het ook mentally, jy weet, op 'n meer dieper manier het hy ook stuk vir my gesê, man, ons vat dit stukkie vir stukkie, jy weet. Ons kyk eers of hy nou kan, wat hy gaan doen. Ons sorg eers dat daar nie infeksie kom nie en ja, ons het dit maar so stap vir stap gevat. Hoorie, maar wat gaan deur mense kop as iemand vir jou sê, jy kan jou been verloor? Yes, dit aan die een kant maak het nie eers sin nie, want jy is so half nog in skok. Ek is op 'n haai, want ek is van die beste shape van my lewe. En dan, jy wil het eintlik nie hoor nie. En dan kom jy besef, ek kan my been verloor. En dan raak jy depressief en negatief. En ek het daar aan mekaar gehuil. En ja, ek moet sê, was nie vir my familie nie dan. Ek weet nie hoe ek hierdeur sou gekom het. Dit was regtig rof. Luister maar, neem mens in so stadium, neem jy 'n besluit, okay, maar ek gaan nie deurkom, of vat jy dit maar net stukkie vir stukkie? Yes, daar is nie eintlik 'n ander opsie nie, nee. Jy moet vorentoe gaan. Ek was baie kwaad, ek was al kwaad vir die Here ook. Ek het net gevoel, hoekom, jy weet, dit was, as ek terugdink nou, dit is so sinnelose ongeluk, jy weet, dit is net so onnodig. Maar ja, ek dink 'n mens moet dit net absoluut stap vir stap vat, jy moet net besluit, wel, jy kan nie gaan lê nie, jy moet aangaan, en ek wil op die fiets gewees het, ek wou op die fiets teruggekom het, en ek dink dit was my grootste goal, om net terug te kom op die fiets. Hoe lang het jy hele gezond word proces geneem, vir jy toe nou vir die eerste keer weer op die fiets kon terugkom? Kyk, 'n tibia het nie baie bloed vloei nie, so die X-fix wat hy opgesit het, jy moet gewig op hom sit om laat daar bloedvloei is, dat die been kan groei. So ek moes dadelijk op my indoor trainer klim en begin trap het, want dit het gehelp met die herstelproses. So ek was letterlik omtrent 5 of 6 dae wat ek nie na die ongeluk op die fiets was nie, en toe het ek dadelijk op die indoor trainer geklim. Al wat er sleg is, die X-fix is redelijk groot, die omtrek. So ons moes 'n wire pedal, my man moes by engineering shop die pedal bietjie wire laat maak het, dat hy verby die frame kon gegaan het. Dit was al wat sleg is. So, maar ja, hy het toe half gemodify, en excuse vir my Engels, maar ek weet nie hoe ek anders in Afrikaans te sê nie. En ja, so dit ek het binne 5-6 dae dadelik begin trap, en ja, binne, dit was 4 maande later, toe hulle die X-fix afgehaal. So ons is toe weer terug Queenstown toe, X-fix afgehaal, en toe het ek gedink, okay, right, ek gaan nou begin, jy weet, terug in racing gaan. En ek het middel September, wat ek weer in die Cape Pioneer Trek begin deelneem, maar back at the ranch was die been nog glad nie reg nie, maar in my kop het ek gedink, hy is reg. Ek het X-strale geneem, en die X-strale het net gewys, daar is nog steeds 'n gap, so hy was, hulle noem het 'n non-union, so hy is nie heeltemal geheg nie, maar in my kop het ek net gedink, man, hy is reg, ek het nou 4 maande, het ek die X-fix opgehaad, hy moet net reg wees, so ek het begin reis, vol terug, ek het Cape Pioneer Trek gedoen, ons was Mauritius toe daai tour, Colin Meyer tour gedoen, ek het die DC gereis, ek het Attaquas gereis, ek het Tankwa Trek gereis, ek het die wêreld gereis, en toe kom lockdown. Intussen het ek, as deel van my training, het ek elke dag 2 kilometer geswem. Maar die hele tyd as ek swem, dan sê ek vir enties vir my man, dit voel of my been beweeg. Sê my, nee man, dis in jou kop, dit kan nie wees nie, dit is nie moontlik nie. En ja, so toes ek, toes lockdown nie so, en toe besluit ek, hoor, hier is nou maar fout, want die knop het al hoe groter, jy weet, daar waar die fraktuur was, het so bietjie al hoe groter begin raak, en ek het gesien, hy is nie reg, hy het
Die pijn het ook later ondraaglik geraak. Dus ek het opgestaan, dan is my pijn vlak 9 uit 10. Dan vanavond is my pijn voorbij 12 uit 10, 13 uit 10. Ek is geïrriteerd en ek skree op allemaal, want het is te seer. So toe het ek nou maar weer dokter Naidu gekontak en vir hom gesê, hy is fout, en hy het, ek moes nou maar weer gaan vir ekstrale en toe ja, genadiglik het ons toestemming gekry om te reis, en ek het weer Queenstown toe gegaan. So die 5de juni laas jaar het ek nou gegaan vir die tweede operasie. So toe het ek nou gediagnoseer met 'n non-union van die tibia, en ja, toe het hy 4 cm van my fibula van die agterste been uitgesny om plek te maak weer vir die X-fix, en toe het hierdie X-fix het nou strats gehad wat ons moes gestel het, soos wat jy draaitjies sal stel op jou tande, om die been in lyn te trek, want die been was toe heeltemal skeef. Jolande, ja. Hoekom is uit so iets uit? Want ek meen, jy het teruggekom en teruggebons met soveel mening, en ja, net daarna het jy begin en jy die een ren na die ander het jy gewen. Was dit? Ja, dit was vrek so moeilik toe ons Queenstown toe ry, want ek weet mos toe nou, hier kom nou weer een X-fix. So ek het letterlik gehuil van dat ons in die kar geklim het tot in Queenstown. Ek het gehuil. Ek was so kwaad. Ek het die hele tyd gevra, het ek iets verkeerd gedoen in my lewe? Straf die Here my. Hoekom moet ek weer hier weer gaan? Ek kan nie weer hier weer gaan nie. Ek wil nie weer hier weer gaan nie. Maar ja, dit was die enigste manier, partykeer moet jy terugtree om weer vorentoe te gaan. So dit was my enigste behoud was, ek moet hier weer gaan, want ek wil vorentoe gaan weer. So ja, dan sit ek maar weer net stap vir stap. So toe het hy, dokter Naidu het die skroef, ek het 'n redelike groot skroef in my knie gehad. Hy is uitgehaal, hy het toe die fibula gesny en toe die X-fix opgesit. En ja, wat toe baie oulik is, ek het 'n app op my foon afgelaai, so ons het vir 12 dae lang die strats, daar was 6 strats, het ons gestel. So party van hulle was positief gestel, party was negatief gestel. Dit was bitter seer, maar ja, ons het elke dag hulle gestel. En na 12 dae is hy dan nou gesê, dan sy op sy manier wat hy moet wees, wat die been nou in lyn is. En toe het ek hom nou vir 5 maande aangehou. Ek het hom aangehou tot die 10de November. En het jy nou maar net in jou kop besluit, jy gaan hierdie monster wen? Ek moes net, ek moet sê, jy is mos maar altyd half, dit klink nou half snaaks, maar jy is mos 'n Christen, jy is net, jy word voorgestel aangeneem en jy is 'n Christen, en ja, jy word so groot gemaak, maar ek dink hierdie het net my hele siening van geloof en Christenskap bietjie verdiep en tot 'n nuwer vlak gevat, want dis die enigste ding wat jy het, wat jy kan aan vashou, was net, die Here moet jou net help en jou hier deurdra. Ek het op my kas het ek 'n almanak geplak, en ek het letterlik elke dag dood gekrap, want ek wou dit net 'n dag nader aan die dag, wat ek die X-fix afval, so, dit is hoe ek dit gedoen het, en ek het letterlik weer eens, en dis het my fatbike reg gekry, en ek is dadelik op die fatbike. Ek het 4000 kilometer op my fatbike gedoen, jo, met die X-fix aan. Ja, so, dis baie. En ek het letterlik alles gedoen in my vermoë. Ek het, man, as ek gelees het, jy moet broccoli eet om beengroei te bevorder, dan het ek broccoli kilogramme geëet. En, jy weet, ek het na my fysio toe gegaan, sy het gereeld gefysio, so alles moontlik wat ek kon doen. Ek het maagoefeninge gedoen, ek het actually abs gekry, want ek het 'n six-pack gekry, so alles het ek ekstreem gedoen, as ek moet 20 doen, het ek om 40 gedoen, verstaan jy, dit was net, en ja, dit was net, my oog was op die 10de November kom my af. Want jy wou net so graag weer gezond wees, ne? Ja, net normaal, jy weet, ek kan nie, nou moet jy weet, as ek op my fatbike gery het, jy weet hoe lyk 'n fietsrybroek. So ek het hom ook laat modify, so ons het hom laat, hy is geknip en hy het velcro aangehaad, dat hy oor my X-fix pas, want dit was 'n stryd om hom aan te kry. So ja, so dit het my 20 minute gevat om my broek aan te kry, so.
Ek het hou, want ek het foto's van jou op Facebook gesien. Dit het gelyk soos 'n hele stellasie om jou been. Soos Dis reg. Hy is groot, dis 'n hele groot ding. Mens kan dit nie glo nie. Ja, letterlik een broek gehad wat ek ook aangehad het, 'n sweetpak broek wat hulle ook 'n stuk ingesny het wat ek kan pas oor dit. So en is elke keer nou was dit in die winter gewees, so dis wanneer dit koud is, dis wanneer jy baie klere moet aantrek. So ja. Ek het nie altyd my tyd so goed gekies om die X-Fix te hê nie. Sê vir my en jy het gesê jy het 'n oefenprogram wat jou afrigter vir jou gegee het, maar kyk jy ook wat jy eet? En die volgende vraag is maak jou gewig regtig 'n verskil op die fiets? Man, kom ek sê vir jou, ons is baie lief vir kuier en dit gaan gepaard met lekker eet. So ja, dit is vir my vrek moeilik om goed te eet. Maar ja, kom ek sê vir jou, gewig is nogal van groot belang. Vir alles soos met die SA route nou onlangs gewees, daar was baie klimme, so ek moes letterlik about tussen 4 en 5 kilogram verloor het. So dit is vrek moeilik. Ja, en dis baie gewig vir iemand wat al klaar amper niks weeg nie, ne? Dis bitter moeilik. Ek sê vir iemand wat sê dis maklik jok of ja, ek weet nie, dit is net vir my moeilik. So ek het letterlik saans honger gaan slaap. Dit is maar letterlik wat dit is. So dis maar deel van dit. Maar ja, nee, ou moet maar gesond eet want dit is maar jou liggaam is maar die engine. So jy hoef beter en na hom kyk hoe beter kan jy ry. So nee, definitief ek ons eet baie groente. Baie beet, ek is baie lief. Ek sny stysel so 'n bietjie uit of ek probeer dit uitsny. Maar as jy reis kan jy dit nie regtig doen nie. En seker baie vol stres ook. Nee, natuurlik. Ek kom ons van Oosterrug af. Dis die lean meat. Hoorie, maar jy die afgelope tyd het jy groot goed gewen. Die SA's, die cross country het jy gewen en Race to the Sun het jy tweede gekom, maar met net 'n paar sekondes tweede. En natuurlik nou die onlangste een is die afgelope naweek se Free 6-1 wat jy gewen het. Ja, sure. Dit was nou 4 rowwe naweke. Ja, dit begin by Colin in Tonteldoos. O ja, natuurlik hy ook wat jy gewen het, né? Yes. So joh, dit was 'n klomp racing en toe die SA's, dit was maar die groot goal gewees. So ek was baie dankbaar oor hom en toe net daarna toe vra hulle of ek die Race to the Sun wil kom doen nie. So dit was vir my lekker, ek het nog nooit dit gedoen nie en sjok, dit was vinnig. Ja. Dit was bitter vinnig gewees. Maar ongelooflik en om my Sun City klaar te maak was vir my 'n bonus. Ek was 22 jaar laas daar gewees, so dit was fantasties. En ja, daar was so lekker groot groep fietsryers by mekaar en die gravel bikes en die mountain bikes saam. Dit was nogal uniek gewees. Ja, en toe nou hierdie naweek die 361, wat ook weer 'n ander dinamika gehad het, wat ook lekker was. Hoorie, en jy, toe kom jy sommer en jy breek 'n rekord vir die 361, wat ongelooflik is. Maar sê 'n bietjie vir my, of vertel 'n bietjie vir ons almal, as jy net so ry, want met die 361 was daar baie kere jy ry deur die nag, en baie keer was jy seker stoksel alleen gewees daar op die pad, gebeur het dat jy soms na donker plekkies toe gaan, en dan dink, sjoch, ek weet daarom nie. Kom ek sê vir jou, diep donker gate, jy gaan deur hel, ek sê vir jou, hulle het my ek het tot op 60 km was ek saam met die ouens gewees en toe flip raak hulle mal en hulle attack en ek kon net nie saam gaan nie. So van 60 kilos tot en met omtrent 130 kilos was ek alleen. En dit was verskriklik en van Lovaina was ons in 'n taamlike headwind gewees. Joh, so daar was ek deur taamlike diep donker gate en dit is pik donker voor jou en is pik donker agter jou. So dit was juk. En ek het net die hele tyd, joh, ek moet ouens inry, ek moet ouens vang nou, want ek wil nie die hele reis alleen ry nie. En toe genadiglik op, ek dink dit was op so 140 kilos het ek vir Braam en vir Pieter raak gery, so ja, so van daar af, genadiglik was ons saam gewees. Kom ek sê vir jou, ek het van die begin af gesê, as ek Rooiberg alleen is, dan gaan ek ophou, want daar so is dit, ek sê vir dit voel of oor vir jou kyk, of ja, jou nek hare staan so reg op, ek weet dit voel so. En dis in die middel van die nag, so. Dis 2-3 uur in die oggend, ja, dis
pik nacht, en het was donker maan geweest, so, ja nee, dit was, hel. Maar ek probeer maar dit so opbreek op stukjes, jy rij van waterpunt, checkpoint tot checkpoint, want andersins is het net te groot, jy kan nie deel daarmee nie, is te veel. En toe jy uiteindelijk oor haar wenstreep rij, hoe dit vir jy gevoel, wat gaan deur wees die gedagtes? Jy is net so dankbaar om daar te wees, ne? Johanne is dood, jou voete is dood. Gelukkig moet ek sê, die weer was fantastisch, dit was nie koud gewees nie. Dit was regtig perfecte weer gewees, want het was eindelijk al warm in die een kant. Maar ja, dit is net die ongelooflike dankbaarheid dat jy in een stuk by die einde is. Dit is net fantastisch. Ja, wel, en te breek jy sommer tot die koop, te sommer net een rekord ook die dag, ne? Ja, nee, dit was een cherry op die koek. Lani, waar ga jy nou eerst bykie rus, of wat volgende op die kalender? Ja, man, my coach naam is Tima Cooper, so hy het vir my gesê, jy bly nou van die fiets af. So ek gaan so rukkie rus, maar ons het die naweek het ons so local, ons het een lekker meiringspoort, mountain bike challenge hier na by ons. So dan sê jy dan maar net weer terug op die fiets. Ek sal moeder al wees, want dit is so lekker soos 'n kermis atmosfeer, so ek gaan pannekoek eet en so bietjie fiets ry, so ja. En sommer net gauw gaan wen ook weer. Nee, ag jees, dit is nie so maklik nie, nee. Jolande, maar ek weet, jy is ook nou nie meer 26 nie, maar jy kompeteer dikwels teen al hierdie jong girls. Hoeveel dit? En ek meen, jy is nou eintlik in die piek van jou fietsry loopbaan. Het jy ooit gedink, ek meen, jy is 46 nou, ne? Hoeveel? Ek is 48. En jy ry die jong girls weg. Dit is absoluut ongelooflik. Het jy ooit gedink, jy gaan op 48 wees waar jy nou is? Nee, glad nie. Genade van bo, ek sê jou, die genade is maar groot. Maar uit is maar net een nommer. Jou ouderdom is definitief net een nommer. As ek in die spieel kyk, skrik ek met tyd keer, as ek die plooie sien, so dan, en as baie keer, dan sê die oukies my, jy is Tannie mooi gerei, as ek sê, hey broer, ek sê Tannie nie. Tannie ry vir jou weg, hoor. Ja, as jy voor my kom, kan jy my Tannie sê, maar nie nou nie. Maar ja, nee, dit is, mens moet nie so dan kyk, jy doen so goed as wat jy kan doen, en ja, baie keer, denk ek daar aan, maar mens moet nie, dit is, jy wil nie die beste doen soos wat jy op hierdie oomblik is, en dit is regtig vir my in elk geval 'n eer, om nog saam met die girls te kan ry, en net soos, ja, ek hoop hulle kan opkyk na my toe, ek kyk nog na elkeen van hulle op, en hulle is vir my ook 'n voorbeeld van hoe ek graag wil wees, so, ja, nee man, ouderdom is in jou kop. En as jy vir jong fietsryers daar buite kan raad gee, en net een boodskap kan gee vir inspirasie, wat sal jy vir hulle sê? Man, ek dink, as ek vooral vir meisjes raad kan gee, is, gaan definitief vir skills, gaan vir die klasse. Vooral as jy bergfietsry, ne? Ja, en die goed is, die reisjes raak al hoe moeiliker, so die, en die goed raak al hoe meer technisch, so gaan vir die skills klasse, dit kan jou net help. En vir allemaal wat fietsry is, focus, jy weet, vir my wat nogal belangrik is, be content waar jy nou is. So jy, mens leef baie keer, of ek moes iets gedoen, of in die toekomst, so dis of in die verlede of in die toekomst, jy vergeet om nou te leef. Geniet die oomblik waar jy nou is. Werk daar aan jou om beter te kom, maar geniet dit waar jy nou is. So as jy nou nie so lekker is, dis al raad, jy gaan kan oefen, jy gaan beter raak. En die ander ding is ook, jy weet, baie keer die ouppies raak so verskriklik, fietsry is baie consuming, dis eintlik 'n baie selfsugtige sport, want jy moet baie opoffer as jy wil goed doen, jy moet vroeg gaan slaap, jy moet reg eet, jy moet proper train, so jy verloor so 'n bietjie van jou mens wees. Onthou net, dis net 'n bike reis. Elke, jy weet, daar is soveel belangriker goed in die lewe ook. Ja, fietsry is verskriklik belangrik, maar sien dit in die groter prentjie, en geniet dit, dit is actually baie lekker. Ja, en ek dink dit is die belangrikste, geniet dit net, mens moet nie jouself altyd so ernstig opneem nie. Baie van, dis die ding, die meeste van so ons, erg. Ja, die meeste van ons gaan nie op die podium wees, so ons kan dit maar net so wel geniet.
Ja, man, en is lekker. En keier saam met, jy weet, mense na die tyd. En, jy weet, vandag is ek goed, morgen is jy weer goed. En gun vir mekaar elkeen daai stukkie son, jy weet. As jy vandag ben, sê, well done, flip, jy het soos een koningin gery. Dit is fantastisch, well done. Jy weet, vier mekaar se victories. Want morgen, as jy weer wen, wil jy ander met jou weer vier. So, jy weet, partykeer is ons so afgunstig en het gaan net oor jouself, dat jy vergeet van die ander mense. Jy weet, en elkeen het, al kom hy vandag derde, hy het sy absolute beste gedoen. So ja, sien allemaal raak. Sien alles en allemaal raak. Ja, ek moet sê, dit was nogal altyd vir my opvallend geweest met al die groot renne, soos Tankwa en Kuipa en Neer. Achterna sien mens jou daar in die tente en dis altyd lekker om te sien, jy praat met die ander mense en socialiseer sommer net so bietjie. Daar is die lekkerste deel van fietsry, man. Die keier. Jolande, ek het so lekker met jou gekeier en jy het vir ons baie waardevolle inligting gegee. Baie dankie en dankie vir jou tyd. En ja, gerus nou maar bietjie. Ek maak so, dit is lekker om jou te gesels, Teresa, hoor. Dankie, Jolande. Dankie, man. Goed gaan. Bye.